Man sal ook enigiets doen om uit die inkopie ding te kom. Meneer, klim af. Kom, klim af. Kom, waar is die kar se sleutel? Hallo. Haai my vriendin, hoekom lyk jy so bedroef? Ag weet jy, ek het nog geen Kersgeskenke gekoop nie. Ek soek een plek waar ek almal se goed kan kry. Ek kan nie meer so rondloop soos 'n straatvrou nie. Waar het jy al die goed gekry? By Hartmark. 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 Ag jy pad. Hierdie is hoe Hartmark gelyk het. Maar hierdie is hoe hy nou lyk. Groter, durste Hartmark. Ideale kombinasie. Miskien nou net dat jy nie kan sien wie jou vrou is nie en tyd as jy hoor wie jou vrou is. Ag, en vir die dametjies wat so skaam is om met hulle swembroek op die strand te gaan. Sit hierdie ouetjie oor aan, man, oor jou swembroek, want hierdie kan nie erger lyk as wat jou swembroek lyk nie. Mens vind dat Suid-Afrikaners baie keer skaam is. Hulle wil hulle boonste deel bedek as ook die hoed. Nou hier het ons 'n pragtige kombinasie. Toppie. Toppie is 'n goeie een, want beteken jy is opgetoppie. Hierso het ons vir bosbevoel. Hier dink ek meer aan Kurderren en 'n bosnooi vir Dunay. Kan lekker donuts kry. Kouse. Hoe bedoel jy dis kouse? Eerlikheid, my voete sal die hele tyd honger wees oor. Hier's nou vir jou waardevolle advies. As jy voel jy die heel jaar grondpad gery, dan is dit tyd vir katoenpad. Cotton Road. Kyk hierdie wye reeks van kleintjies tot grootes. Hierdie is baie gemaklik as jy wil steel in 'n winkel. Hy staan lekker stryd regop. Meneer, jou vrou soek nie vir jou nie, sy soek in die handsak. Mense het 'n verskeidenheid van reuke nodig hier oor die Kersseisoen. Dit begin altyd met 'n aromatic breeze en dan verander jy in bietjie van 'n Contessa. Later aan is dit net die droë savanna en dan is dit tyd dat hulle moet ry. Lees die diffusers. Ek wil sê, ek moedig nie drank aan op Kersfees nie, maar sorg dat jou drank duidelik gemerk is. Want wie as hulle jou goed steel en hierdie een, as hy in die donker lê, dan sien jy, ek sien my drank. Ek weet nie waar is die gat nie. Stanley, ek het nou aanvanklik gedink dis waarmee jy 'n kind pak gee. Toe sê hulle nee, as jy jou naam met 'n plank slaan. Maar dit lyk vir my meer soos 'n nagmaal opdiening in 'n klein dorpie. Jy weet, wat nie almal nagmaal gebruik. Die dae wat vrouens nou pregnant en barefoot in die kitchen was en die hele tyd gestaan en kook het, is verby. Gee vir die mense 'n klomp neute. Dit maak hulle lekker winderig. Hierso is 'n groter pak, maar nog steeds help dit vir die winderigheid en die konsistensie. En hierso het jy die round robin. Moenie kook nie, Hartmark. Ek het nou vir meer as R1000 gekoop en weet jy wat beteken dit? Ek skryf in vir die R20 000 voucher. R1000 versus R20 000 voucher. En wat doen jy? Jy vat jou strokie en jy gaan na die dropbox toe. En hier kom ons nou by die gleufdoos. Banalebasade het lamo. Wabona. So jy vou jou kaartjie, want jy weet, ons oefen mos nou ook vir die munisipale verkiesings volgende jaar. Municipal elections. Ag, elections. So, hy lyk so. En net daar is jy ingeskryf. In it to win it. Jy weet, by Hartmark, die hart kry net een kans, maar by Hartmark kry jy 20 000 kansse. Sien julle by Hartmark?